Ons sê hartelijk welkom vriende. Ons begin vandag hier met 'n baie interessante hoofstuk. 2 Tessalonisense hoofstuk 2. En ons gaan hier allerhande interessante goede teekom, soos die wederkoms, die wegraping, die antichrist. Hy begin in vers 1, dan sê hy, maar ons vra julle broeders met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom. Nou mense, hy gaan nou die hele saak van die wederkoms van die Here Jesus aanspreek. Ek wil net vir u sê dat, weet u, mens moet net altyd onthou, hierdie brief is geskryf in die jare 50 na Christus. 50 na Christus, mense, is hierdie brief geskryf. Met ander woorde, alles wat tussen die jaar 50 en nou gebeur het, was nog toekomende tyd. Was dinge wat nog moes gebeur. Hy sê, nou vraag ons met die oog op die wederkoms en ons vereniging met hom. Om nie gou, en nou sê hy dit baie interessant, julle verstand te verloor nie. Mense, wat bedoel hy? Hy bedoel, moet groteske goed, moet nie heeltemal kop verloor. En ons sal nou sien, hoe kom sê hy dit, hy sê, of verskrik te word nie. Nou is my baie interessant, mense, dit is nogal wat baie keer gebeur, wanneer daar leringe kom oor die eindtye, oor die antichrist, oor die wegraping, oor die wederkoms, is dat mense verloor hulle kop, hulle verloor hulle verstand, dit raak so onlogies, en of hulle word verskrik, dat jy kry mense wat eenvoudig angsbevange raak. Hy sê om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie, deur gees of deur woord of deur brief. Hy sê dit sal kom op een van drie maniere. Of deur gees, dit is mense wat profetiese woorde het, of dit is mense wat kom en sê die Here het aan hom geopenbaar en hy kom met drome. Mense, ons weet almal hoe ontsettend baie daar al in die verlede mense was wat gekom het en gesê het, hoor die Here Jesus gaan kom op daai dag, en om een of ander rede, ek weet nie hoekom nie, is die maand September, nou hierdie is nou die begin van die maand September wat ons hierdie opneem, is altyd 'n baie maand wat mense baie graag allerhande dinge voorspel. Ek wil vir u sê, die waarheid is, my vriend, niemand weet nie. Jesus het wel gesê, hierdie is tekens, so ons kan die tekens van die tye, kan ons raak sien. Ons kan wel sê, dat mense, logies is dit net so, dat ons nader aan die wederkoms is, as wat hulle 50 jaar na Christus was. Ons lewe nou in die jaar 2024, Ons kan wel sê, dat, jy weet, ons glo toch, dat die eindtyd is naby. Ek persoonlik glo regtig, dat die eindtyd, dat ons is nou baie naby, aan die einde van daar. Maar, mense, 'n dag, vir die Here is 1000 jaar by ons, weet jy, so dat dit, ons kan nie te dogmaties wees nie. Hy sê maar, ander woorde, deur gees of deur woord, mense wat die woord probeer verklaar en dan 'n datum daaraan kry. Toe Jesus op aarde was, het hy gesê, net die Vader weet. Net die Vader weet daai presiese datum, mense, wanneer die wederkoms gaan plaasvind. Of deur brief, wat van ons afkomstig sou wees. Nou goed, in ons tyd sê ons nou sê, dis ook woord, dis geskrifte wat uit, maar mense gaan haal geskrifte uit, en hulle doen goed mense oor die eindtyd, en ek glo nie, dit is die Here se wil nie, want dit wat ons nodig het om te weet, staan vir ons in die woord. Hy sê, laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers, nou kom hy baie interessant mense, sê hy, moet die
afval kom. Nou, vriende, weet jy wat, soos ons nou sê, 50 na Christus was alles in die toekoms, was nog, alles wat nog sou kom daarna was in die toekoms. Weet jy, die afval, Openbaring 22, die laaste hoofstuk van Openbaring, sê vir ons een baie interessante ding. Hy sê dat daar staan baie duidelik, laat die wat heilig is, nog heiliger word, en ons aanvaar dat Openbaring 22 dui definitief op die heel laaste van daar. Hy sê, laat die wat veiler is, nog veiliger word. Ach, nog veiler word. Met ander woorde, mense, ons kry hier amper half dat in die eindtyd gaan daar twee extreme goed gebeur. Daar gaan die wat heilig is, gaan nog heiliger word. Die King James vertaal het daar so, are righteous, let them be righteous still. Maar those who are unrighteous, let them be unrighteous still. Dis amper asof ons hier twee strome gaan kry, reg aan die einde. Daar is mense wat sê dat hierdie groot afval dui op die middeleeuwe, die donker middeleeuwe. Vriende, weet jy, ons het baie keer nie een idee hoe ontsaglik duister daai donker middeleeuwe was nie. Daar was geen kennis van God nie, behalwe dit wat ons vandag ken as die 12 artikels. Dit was die enigste openbaring van God. Hulle, die woord is net gelees deur die priesters van die tyd, en dit was in Latijn, en die mense het nie meer, die Duitsers, die Engelse, die Europeërs, die verskillende volke, het hulle verskillende tale gepraat, hulle het nie meer Latijn verstaan nie. En daarom was daar geen openbaring van God gewees nie. En dit is hoekom een mens altyd die verhale lees van hoe dat hulle bijvoorbeeld met die sogenaamde aflaatstelsel en kom in een blikkie daar sit en sê, wanneer jy die minstuk insit en jy hoor om klingel onder, dan is jou sonde vergewe. Want die mense het nie een openbaring, hulle het niks van God geweet nie. Onthou, die drukkuns was nog nie uitgevind nie, die Bybel is gelees in die kloosters en in die tempels, maar dit was perkamentrolle, wat net een ou kon lees. Nee, op het keer, dis nie soos wat ons vandag het, elkeen in die Bybel in sy hand gehad nie. En so kan dit wees, mense, dat miskien was daai tyd die groot afval, en toe het daar een ou gekom in die naam van Gutenberg, en hy het die drukkuns uitgevind. Toe kon Bybels gedruk word, en in mense se hande geplaas word. En toe kom Martin Luther, mense, en Martin Luther het hierdie geweldige groot openbaring gehad, regverdigmaking deur die geloof. Met ander woorde, mense, en ons sien dit vandag in Romeine 4, bijvoorbeeld, baie mooi uiteengesit, dat geloof alleen, wat is geloof? Geloof, sê die Bybel, die woord pistis in Grieks, beteken letterlik vertroue. Daarom sê Hebreërs 11, sê, wat is geloof? Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat nie bestaan nie. Mense, die geloof, daai geloof, om te vertrou op die soenoffer van Jesus Christus van Nazareth. Nou vertrou ek nie meer op my eie goedheid nie, ek vertrou nie op my eie werke nie, ek vertrou nie op my eie gehoorsaamheid nie, my vertroue is in die offer wat Jesus Christus van Nazareth namens my gebring het. Nou vriende, ek glo nie dat hier in die laaste dae, dat die ware wedergebore kinders afvallig gaan raak nie. Ek dink dat die uiterlike kerk wel is klaar besig om afvallig te raak. Een groot deel van die uiterlike kerk
is besig om heeltemal dit wat die kerk vir eeue heen geglo het en bely het, is hulle besig om heeltemal van afvallig te raak. Maar soveel groot manne van God het deur die jare heen gepreek dat aan die einde, voordat die Here Jesus kom, daar 'n geweldige herlewing gaan kom. So ek dink daar gaan 'n herlewing kom en miljoene mense gaan in die koninkryk van God inkom deur geloof in Jesus Christus van Nasaret. Hulle gaan hom in gees en waarheid aanbid, maar daar gaan terselfdertyd 'n afval wees. Daar gaan terselfdertyd mense wat nog altyd 'n gedaante van godsaligheid gehad het, gaan daai gedaante ook heeltemal verloor. Hulle gaan openlik en dit in kerke, in godsdiens, gaan hulle openlik die grondwaarhede, die maagdelike geboorte van Jesus, die goddelike drie-eenheid, die feit, mense, dat Jesus waarlik God is, dat God die Heilige Gees waarlik God is, gaan absoluut verloon word. Daar word hierdie leerstellinge gepreek, dat alle paaie lei maar na Rome. Jy weet, om in die hemel te kom, kan jy maar aan enige godsdienst behoort, en dat die Bybel is maar net 'n boek geskryf deur mense. Al hierdie grondwaarhede gaan verloon word. En dit is wat hy ook bedoel, by daar sal eers 'n afval kom. Nou die afval, mense, is reeds daar. Ons hoef regtig nie nog vir dit te wag nie. Hy sê die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word. Die seun van die verderf, luister wat sê hy, die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Hy sê, onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie. Mense, hy praat hier baie duidelik van die antichrist. Nou daar is mense wat sê dat die antichrist is nie 'n persoon nie, dis maar die gees van die antichrist. Ek dink regtig waar nie dit is wat hier staan nie. Daar gaan 'n mens wees, die antichrist. Openbaring sê hy sy nommer sal wees 666. Nou ek wil baie graag vir julle net lees, mense, uit Daniël hoofstuk 11 en van vers 36, dat ons net hier kyk, Daniël hoofstuk 11 en vers 36, kom ons kyk hier, hy sê, en die koning sal doen net wat hy wil, en homself verhef en hom groot hou bo enige god, en teen die god van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek. Hierdie antichrist mense sal 'n godlasteraar wees, en hy sal voorspoedig wees, totdat die grimmigheid ten einde is, want wat vastbesluit is, sal uitgevoer word. En op die gode van sy vaders sal hy nie agslaan nie, en op die liefling van die vroue en op enige god sal hy geen ag gee nie, want hy sal homself bo alles groot hou. Nou, mense, daar is mense wat dink dat hierdie die liefling op die liefling van die vroue sal hy geen ag gee nie, maar dat dit is dat hy sal anti-vrou wees, maar weet jy, dit blyk tog nie so nie. Dit blyk dat daar een of ander god was wat vreeslik baie deur vrouens aangehang is, wat eintlik die liefling van vroue was, en dat hy op daardie god nie sal ag gee nie. Nou, mense, ek wil net vir u sê, ek sal dit nie hier kan sê, wie ek almal in my lewe gehoor het die antichrist is. Dit is partykeer so grotesk, so wonderbaarlik, so absoluut onlogies, hoe hulle ook daarby uitkom.
jy weet, dat dit is lagwekkend in baie opsigte, maar ek wil vir u sê, my vriend, ons weet nie reg op die oomblik wie die antichrist is nie, maar ek glo toch, dat wanneer hy gaan op die toneel verskyn, gaan die lichaam van Christus, gaan weet dat dit hy is. Hulle gaan weet dat dit hy is. Baie duidelik, mense, hy sal homself verhef bo al wat God is. Hy gaan binne, hy gaan, en ek glo, hy gaan in Jerusalem sit, en hy gaan homself as God verklaar, en hy gaan, mense, hy gaan bonatuurlike dinge doen. Kom ons lees net hier verder. Hy sê, en nou julle weet wat om te hou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat om te hou uit die weg geruim is, en dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg, en deur die verskyning van sy wederkomst tot niet sal maak. Luister nou mooi, hy wie sy koms is, volgens die werking van die Satan, luister mooi, met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leen, en met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die wat verlore gaan. My vriend, luister vandag baie mooi, moet nie net omdat iemand wonderwerke kan doen, glo, hy is van die Here af nie. Weet julle, Farao se tovenaars het ook wonderwerke gedoen. Kom, ek sê vir u, dat hierdie antichrist, sê die Bybel hier, mense, sal kragtige dade en tekens en wonders van die leen doen. Maar dit sal net die wat deel is van hom, net sy volgelinge sal dit glo. Want die Here sal toelaat dat hulle verlei en mislei word, juis omdat hulle, en dit sê hy hier baie mooi in vers 10, die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. 'N wonderwerk as sulks, mense, is nie noodwendig geteken dat iemand van die Here af is nie. Ons sien daar Simon die tovenaar in Handelinge, mense, wat ook die mense het gedink, hier is 'n groot man van God, totdat Petrus gekom het en dit onderskei het, dat hierdie ou, sy hart is vol bedrog, toe hy die gawe van die Heilige Gees wou koop met geld. Baie belangrik, mense, ons moet weet vandag, daar is so iemand aan die kom. En ons weet dat, wat die wegraping aan betref, hier sê hy nou baie duidelik, julle weet wat hom te hou. Daar was mense, ek dink hulle is dees daar baie minder, wat gesê het, dis God die Heilige Gees, 7 jaar voor die wederkoms, wanneer die groot verdrukking begin, dan sal die Heilige Gees van die aarde af weggeneem word, saam met die bruid van Jesus, en dan gaan hulle in hemel wees, saam met Jesus, dan gaan die groot, daar ons voor die rechterstoel van Christus verskyn. Mense, ek wil net dit sê, as God die Heilige Gees van die aarde af weggevat word, totaal en al val die aarde in mekaar. Niks sal kan stand hou sonder God die Heilige Gees nie. Hy is God teenwoordig hier op aarde. Maar, later aan het hulle gesê, dit is, hy sal net uit die pad uit geneem word. Nou, ek dink ons kan met veiligheid sê, dit wat om te hou om geopenbaar te word, mense, is die soewereine God, die Here God almagtig, self, Vader, Seun en Heilige Gees. Wanneer God besluit, nou is die tyd, nou is die regte tyd, dan sal hy om toelaat, met ander woorde, om geopenbaar te word. Nie 'n oomblik of 'n sekond voor dit nie. Kom, ons onthou net altyd, mense, God is in control. Na alles gesê en gedoen is, he's still in control, but he's not controlling. Mense wat kies, soos wat hier staan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie, hulle het hulle self verwyder
uit die guns en die genade en die liefde van die almagtige God. Hulle het sy liefde verwerp, mense, en dan daarom gaan hulle die misleiding en die verleiding van die antichrist meemaak. Baie ander mense sê, dit gaan eers na 3,5 jaar in die groot verdrukking wees, wanneer die merk op die hand of die voorkop verpligtend raak. Ons sal weer daaroor praat, mense, baie ander mense sê nee, daar is een, die wegraping vind plaas, wanneer Jesus se kinders, wanneer die Here verskyn op die wolke, gaan om tegemoet in die lig. Die Griekse woord harpazo, ons het in 1 Tessalonisense 4 daarna gekyk, en so gaan ons om tegemoet in die lig, om vir altyd saam met hom te wees. Vriende, die Here seën u, alles wat mooi, geseend, gesond en gelukkig is. Ons praat weer.